Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is in Desember maand, skole sluit amper, Kersfees, vakansie en natuurlik praat ons oor hoekom het Jesus aarde toe gekom en die verskillende redes wat ons oral in die Bybel kan optel. Iets wat vir my baie kosbaar is, hoeveel keer Jesus self die rede gee. En dit is vir my amazing, dit beteken sy identiteit is uitgesorteer. Dit beteken hy weet wie hy is, hy weet hoekom is hy hier, hy weet wat hy moet doen. Hoeveel van ons begeer nie daai sekerheid nie, nê? Wat is my doel? Waarom is ek hier? Wat moet ek nou doen vir die Here? Maar hoor, een van die stories van Jesus, Johannes 18:37, Pilatus vra vir hom hierdie woorde, is jy dan tog wel 'n koning? Vra Pilatus. U sê dit, dat ek 'n koning is, antwoord Jesus. En dan, hiervoor is ek gebore, en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom, met die doel, om vir die waarheid getuienis af te lê. Elkeen wat lief is vir die waarheid, luister na my stem. Hy sê hierdie woorde, vir hierdie doel is ek gebore. En dan maak hy 'n stelling wat so half amper abstrak is, om te getuig van die waarheid en te praat oor wat is die waarheid. Ek dink as jy vandag so iemand sal ontmoet, nê, hoe weird sal dit wees. Jy gesels met 'n ou en hy sê vir jou, vir hierdie doel is ek gebore, om vir mense die waarheid te gee. Ek, my eerlike opinie is, een van daai mal mense, net hy het absolute waarheid, jy weet. En dis amper wat Jesus hier kom doen, nê. En op hierdie reaksie is Pilatus se woorde, wat's waarheid? Met ander woorde, Pilatus is maar soos ek en jy van absolute waarheid, weet vandag absolute waarheid. Almal het 'n kleur van die waarheid, 'n skyn van die waarheid. Hulle sê mos die waarheid is jou opinie, my opinie en iewers in die middel is die waarheid. En hier kom Jesus en hy sê, dis my doel. Hiervoor is ek gebore. Ek kan vir jou clarity gee. Ek kan vir jou waarheid gee. Ek kan jou sekerheid gee. Mense, ek het dit nodig. Ek het dit nodig om net vas te weet. Hy's die weg, die waarheid en die lewe. En al hierdie rumors en al hierdie stemme en al hierdie winde wat waai en almal wat skree en alles op media en alles wat die wêreld sê is net confusion. Jesus het absolute waarheid. Hy is absolute waarheid en hy klassifiseer dit met hierdie woorde: vir hierdie doel is ek gebore om mense te help om by waarheid uit te kom. Kom ek en jy bid en sê Jesus, praat u waarheid nog meer in my hart. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons het so waarheid nodig. Daar's so baie grys areas in die lewe. Daar's so baie gestry, so baie debat. Almal het 'n opinie, almal het 'n reg, almal konfronteer almal en almal dink hulle is reg. En hier sit ons en ons sê, wat is die waarheid? En dan kom Jesus en hy sê, vir hierdie doel is ek gebore. Om mense te help om waarheid te ontdek. En dis ons gebed. Openbaar die waarheid in my hart. Spreek woorde van waarheid in my binneste, waarheid oor myself, waarheid oor hemel en hel, waarheid oor die mensdom, waarheid oor die godheid, kom verkondig die waarheid in my nou. Dis ons gebed, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.